Goeienaand aan elkeen wat ingeskakel het by vanavond woensdagaandse bidier. Ek glo vertrou julle dat 'n geseënde week so ver gaat en daar waar julle uitdaging self bevind het, dat die Here vir julle uitweg sal gee of die krag gee om deur die uitdaging te kom. Kom ons sluit net ons oë vir die gebed. Vader, terwyl ons aan U gesels, is net U alleen wat U self ons kan openbaar. Ons het U Gees so nodig, Here, om ons op ons spreek. En ek bid en vra dat U deur ons sal werk en ook vir ons sal helderheid van verstand gee. Dinge wat rondom U gaan. Dat ons net meer en meer verlief met U sal wees. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. So my titel vir vanavond is die God-uitdaging. As jy in die woordeboek gaan kyk, sekerlik meeste mense vandag almal sal weet wat die woord uitdaging beteken. Jy daag iemand uit by die skool, toe jy jonger was, of jy daag 'n idee uit. So dis basies iets wat jy gewoonlik nie meer saam stem nie, en of 'n pad mee kan stap nie. In so geval, die woord kom uit die Latijns uit, ek sal uitdaag, wat beteken om aan te val. Dit word self gebruik om argument te teen die geldigheid van die idee te stry. En so basies, die woord uitdaging is iets meer as net een gestoeierij of een bekleierij. Dit is soms een aanval van karakter, die grondslag van die idee. En so is in die titel gaan kyk van die God-uitdaging. Die skrif praat vooral baie van ons persoonlijke uitdagings wat ons in die wereld sal beleef van ons sal met God wandel. En dan natuurlijk die beloftes wat sal met die uitdagings kom. Dat my denk aan Johannes 16 vers 33 wat sê, dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wereld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wereld oorwin. So God is nie onrealisties dat hy weet wat sy kinders op hierdie aarde gaan beleef en deurgaan nie, maar hy het die belofte sal met die realiteit beloof. Josua 1 vers 9 sê, het ek jou nie beveel nie, wees sterk en vol moed. Wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou oral waar jy heen gaan. Of Psalm 34 vers 4, ek het die Here gesoek en hy het my geantwoord en my uit al my vrees gered. En daar is verskriklik ongelooflik baie verse in die skrif van beloftes, wat juist God sê, wat hy, waar hy met ons is in die uitdagings. Teenoor daar is 'n belofte wat hy maak en sê dat hy sal geen versoeking, hy sal geen uitdaging op ons pad stuur, as ons nommer 1, as hy nie die uitweg gee nie, of nie vir ons die krag gee om maar deur te gaan nie. En ek dink nie ons besef eintlik hoe groot ons uitdagings moes gewees het. Ek dink as vol van genade is hulle groot, maar nie as vol van genade nie, maar hulle is, we can bear them as vol van genade. En dis nie die uitdaging wat ek nou wil kyk oor van ons gesels nie. As ons in die heel begin gaan, Genesis 3 vers 1 tot 6, een welbekende stukkie, die val van die mensdom. En ons allemaal ken hom. Ons het al hier soveel keer in die kerk wat ek het al gehoor, in preke oor gehoor en gelees. En toch die grondslag van hierdie gedeelte gaan so diep. En ek wonder baie keer mense net oor het lees en nie altyd raak sien nie. Maar, dan sê die volgende, in die 1933 vertaling waar ek vanaf lees. Maar die slang was listiger as al die diere van die veld, wat die Here God gemaakt het. En hy sê vir die vrou, is dit ook so dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie? En die vrou antwoord die slang, van die vrugte en van die boom in die tuin mag ons eet. Maar van die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie. Maar God weet dat julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, sodat julle soos God sal wees, deur goed en kwaad te ken. Toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet en dat hy lus was vir die oë. Ja, 'n boom wat 'n mens kan begeer om verstand te verkry. En sy neem van die vrug en eet en gee ook aan haar man by haar. En hy het geëet. Nou is interessant dat op die oomblik begin God sy uitdaging. Hy het 'n vorige ander uitdaging klaar gehad wat in die hemel gebeur het met die leens en die oorlog wat in die hemel gebeur het tussen sy nommer 1 in beheer en homself en hoe hierdie nommer 1 in beheer Lucifer, die derde van die engele toe samengevat het en valsheid en leens en direct die karakter van God aangeval het.
'n uitdaging wat God moes aanspreek en toe aangespreek het deur hom uit die hemel uit te gooi, maar hy was nog nie klaar met hom nie. En hierdie uitdaging van God gaan verder en hy en Lucifer bring hierdie Satan bring hierdie uitdaging aan Aarde toe. En hy weier God se uitdaging. So dat in hierdie stuk wat ons lees is dat hy val die karakter van God aan. Hy bring onvertroue, wanvertroue in God by Eva. Hy sê God nie gesê nie. En dan bring hy daai twyfel deur. Asof God meer van hulle weerhou. Te sê dat hulle sal soos hy wees. En tog het God in die begin gesê, hy het man in sy beeld geskape. Hy het klaar die mensdom in sy beeld gemaak. Maar jy sien, hierdie uitdaging is dan so proportioneel dat God nie onmiddellik net die Satan dan kon vernietig nie. Hy moes wys wie en wat sy karakter is, maar verder as dit is daar 'n ander probleem wat nou gekom het. En dit is sy kinders is vas in hierdie uitdaging. Nou die engele was ook sy kinders en is sy kinders. Die engele is ook vir wie hy baie lief is. Die engele het net gesondig in sy teenwoordigheid. Hulle het Lucifer het geweet. God het hom geoortuig en vandag dat hy verkeerd is. En hy het dit besef. Ek glo dit. As hy net gaan kyk hoe ver God sal gaan om mense te red. Want hy sy eie lewe sal gee. So in 'n perfekte wêreld, in die teenwoordigheid, waar hy elke dag gewandel het met God, het hy nog steeds gekies om te rebel teen God. Voor Adam en Eva, hulle handdoek was oor hulle oog gegooi gewees. Wanvertroue het ingeklim deur om alleen te glo. En so die uitdaging van God begin. Hoe om sy mense te red, sy kinders te red. En die werklikheid van sy karakter nog steeds te kan openbaar. En so, as ons 1000 jaar later gaan, kom ons by die eindse punt nog steeds waar God met hierdie groot uitdaging sit. En hierdie uitdaging is nie kleiner geword, hierdie uitdaging het groter geword. Inteendeel, daar is nie net meer 'n God, hier daar is sommer nou gode, 'n klomp gode, alles behalwe die ware God. En verder as dit, is dit nou nie meer gode nie, daar is self ons die punt bereik as 'n mensdom deur hierdie eenvoudige leen wat hier begin het, hierdie eenvoudige uitdaging. Nie eenvoudig nie, maar hierdie uitdaging wat hier begin het, dat die mensdom self glo dat daar glad nie 'n God is nie. En ons dink ons het uitdagings. Nou, dis interessant om te gaan kyk hoe God hierdie uitdaging hanteer. Want daar's 'n les in my en vir u wat ons jy kan kry om, en dis wat ek graag vir oorbring vanaand. En veral in die boek Jesaja, Jesaja hoofstuk 41, 40, 41 en 42 is dit 'n fenomenale openbaring wat God vir ons gee van hoe hy te werk gaan, hoe hy werk. En dit spreek soveel van sy karakter. En op die laaste tyd wil ek regtig vra gaan lees daai hele hoofstuk, maar 'n paar gedeeltes wat vir my uitkom. Dit begin by Jesaja vers 5, 40 vers 5. En die heerlikheid van die Here sal geopenbaar word en alle vlees tensame sal dit sien, want die mond van die Here het dit gespreek. Vers 9. Hier is julle God. Die engel sê behold your God. So God gaan, hy roep ons uit, gaan kyk na jou God. Wat maak jou God wat hy is? Hoekom is hy God? Vers 18. By wie wil julle God dan vergelyk? Of watter gelykenis naas hom stel? Vers 21. Weet julle nie, hoor julle nie? Is dit julle nie van die begin af bekend gemaak nie? Het julle nie op die fondamente van die aarde gelet nie? En dan 41 vers 4. Wie het dit gedoen en tot stand gebring? Hy wat die geslagte roep van die begin af. Ek die Here, die eerste en by die laastes is ek dieselfde. Nou ons het al voorheen gepraat van die karaktereienskap van God, hy kan nie lieg nie en hy dat hy begin in die einde is. En hier kom dit nou weer deur. Hier kom nou 'n eienskap wat God sê van hy roep iets uit wat hy in die begin moet doen. Dat die persoon die einde moet kan verklaar. Hy is betrokke in alles, deur alles. Maar dit is my so mooi dat wanneer jy dan na hoofstuk na vers 21 toe beweeg van hoofstuk 41 is dit 'n God se manier hoe jy sien die uitdaging met al die ander gode wat nou wat die mense maar aan hulle self gemaak het. Nou natuurlik, ek wil volgende stelling maak. Mense wat in hierdie godsdienste groot maak, is net so vas oortuig soos wat ons Christene oortuig is dat ons God die ware God is. En daar's 'n groot
teleurstellende ding wat ek optel gereeld onder christene, wanneer hulle praat oor hoekom hulle God, hulle glo hulle God die ware God is, is dat die redes wat hulle gee, is dieselfde soms redes wat enige godsdienst kan gee. Experimentieel, dis ervaring, ek beleef my God, as jy met die hindoe of enige iemand anders gesels, gaan jy dieselfde ding sê. As jy vandag gevra, my God is die ware God, want hy het die aarde geskep, hulle het die soortgelyke doktrines. En het teendeel, hier gaan God en hy sit een challenge en hy bring een uitdaging vir die goede, as hulle ware goede is, wat hulle die volgende kan doen. En dit stel het so as volg, bring julle regsaak voor, sê die Here. Bring julle bewysgronde aan, sê die koning van Jakob. Engels sê, present your case. Hy challenge hulle, hy daag hulle uit. Laat hulle aanbring en ons ten kenne gee wat gaan gebeur. Gee te kenne van die vorige dinge, hoe danig hulle was, sodat ons daarop kan aggee en van die afgeloop daarvan kan kennis neem. Of laat ons die toekomende dinge hoor. Gee te kenne dinge wat later sal kom, sodat ons kan weet dat julle God is. Ja, doen goed of doen kwaad, dat ons verbaas kan staan en dit saam kan sien. Kyk, julle is niks en julle werk is niks. 'N gruwel is hy wat julle uitkies. Interessant. God, en hy daag uit en sê, as jy God is, moet jy buiten tyd kan lewe. Hy sê, as jy God is, moet jy vir my die einde kan noem van die begin af. Maar nie net dit moet gebeur, ons moet kan saam sien. So enige iets wat net profesies altyd toekomstig is, wat altyd in die toekomst is, wat nooit kan vervul word nie, moet ons klaar vir onszelf vraag, kan nie die werklikheid wees? Nou, vir al die kerk wat ons groot geword het, ons is baie profesie. En met hart in my oof kan ek die volgende noem, dat baie mense in ons eindste kerke is al so oor te profeseer. Hulle raak naar, soos wat ek hier sê, of hulle sê, daar is soveel ander goed wat ons oor praat. Maar denk jy hulle besef soms wat die doel van die profesie is nie? Dit is nie om 'n persoon bang te maak nie. Dit is nie om vir 'n persoon uit te wys nie van goed wat gaan kom en ons is slimmer as ander nie. Nee, nie volgens hierdie stuk wat ons nou gelees het nie. God sê, as jy God is, moet jy het kan doen. Nou natuurlijk hierdie uitdaging wat God maak vir die ander gode, ek moet dieselfde uitdaging natuurlijk vir hom kan vra. En toch sê hy dit. Hy sê dit juist in vers 42 dat hy sal tot kent maak vir die wat hy lief het. Hy sal niks doen as hy nie bekend gemaakt het voor die tyd nie. So self God gaan en hy sê, met die eindste vereistes wat ek op hierdie gode plaas, om te kyk vir hulle werk, en God is, ek self sal met die eindste uitdaging leef. En dis wat God doen. So, profeseer, wys uit dat ons die woord van God kan vertrou. Daar is soveel beloftes in die woord, daar is soveel dinge wat uitwys van, wat ons eie uitdagings is, wat vir ons wys dat, wat God sal doen, wat ons daar is. Maar wat van die beloftes wat hy gesê het, ek gaan na my vader huis toe, vir jou gaan ek een huis voorbereid. Hoe kan ek omglo, dat hy sê gaan weerkom? Dis juist wat ek profeseer sien, vervul. Dis juist wat ek sien, wat hy gesê het, hier en hierdie gaan gebeur. En het gebeur. Dis daai wat vir my die, wat ek wereldse geskiedenisboeke kan vat, en die geskiedenis kan vat, en met mekaar kan vergelyk, wat die skrif, wat sy woord is, wat hy vir ons gesê het, gaan vervul word. En wanneer daai tot vervulling kom, kom die realiteit, die realisatie, dat hierdie is een ware God. Maar meer as dit, het wys dan uit, sy beloftes, elke een, sal vervul word. Profesie is onderstel om hoop te gee. Profesie is onderstel om ons die hoop te gee, dat ons hede God, wat ons lief het, dat ons om by sy woord kan vat, dat ons om kan vertrou, dat ons einde vir die dag ten volle ons lewens as hy by sy voete kan plaas. En in die uitdaging wat God vir die ander gode gee, is hier die eindste uitdaging wat na sy kant gegooi word. As hy God van liefde is, hoekom al die seer in die wereld? As hy God van liefde is, hoekom gebeur wat gebeur? Hoekom tree hy nie in nie? Maar toch het hy ingetree. Deur om sy seun te gee. Nou in ons menslike speer, dink ons altyd, realm, dink ons altyd, is dit die beste manier om mens om te red? Maar daar is soveel meer achter die offergawe, die sacrifice wat hy gedoen het. Wat hy
100% die koninkrijk van God, sy karakter, een plek gehou, wat hy kan verander nie, want God kan nie verander nie. Maar 100% mens geword, om juist ons 100% te kan red. Die grootste uitdaging wat die heel al ooit al gehad het, is die uitdaging wat God homself persoonlijk ingeklim het, sy hande vuil gemaak het, met al die leens wat teen sy karakter gegooi is, met al die wanvertrouwen wat al geskep is in die wereld, die generatie na generatie, met al die evilness wat aangaan, in die slechtingswereld, wat op sy naam gekoppel word, en nie op die vijandse nie, want die vijand, typische vijand, werk in die duister, werk achter leens, sta nie op en wijs wat in die wie en wat hy werkelijk is, en God, hy doen het. Wanneer jy in een geval jezelf bevind waar jy skuldig waar jy aangekla word in iets, en die enigste ding wat jy kan gebruik is waarheid, is het ons so moeilik dat waarheid seefier, terwyl soveel valsheid jy omsingel en leens. En so die tyd het God nog steeds gewys wie en wat hy is. Die grootste uitdaging het tyd gevat. Sy grootste uitdaging is 100% om ons daar in die hemel te hee. En dit maak my besef net, weer eens, as ek na al die ander gode begin kyk, en ek kyk na die selfsugtigheid, en dit sien ons nie hierdie van God, dan kom ons achter hoe daar verskil is. En ons moet seker maak as Christene, dat is hierdie verskil, hierdie anders wees, the peculiar people, soos wat die skrif uitwys, wat self die Jure moes gewees het, dat ons dit nie van self maak, en ons meer om ons bou, en ons self so probeer self beskerm, dat geen mensdom kan sien, wat God veronderstel is om te wees nie. Sout beteken niks in 'n soutpot, as sout nie op die kos gegooi word nie. En dit raak beteken ons grootste uitdaging. En is my gebed werkelijk, dat wanneer ons gaan kyk na ons leerstelling, as ons gaan kyk na die skrif, as ons gaan kyk na profesie, dat ons besef dat ons God in dit moet raak sien, dat ons moet besef dat die karakter van God moet uit dit uitkom. Dit was sy metode geweest wat hy op besluit het, hoe hy aan die wereld homself wil openbaar. Hy het gedoen, deur profesie, deur mense in die begin die Ou Testament, toe hy het gedoen, dat hy self afkom sy seun, en die vader kom bekend maak het. En toe hy het verder weer gedoen die profesie, en weer die gevalle van dat precies my te wees waar ons op pad is, en die laaste keer gaan hy het weer doen om die wolke te kom. En dis my gebed dat elkeen sal reg is vrydag, dat ons geloof sal bou in hom, en dat ons sal besef dat ons hier net na mense van daar buiten kan kyk en sê, hoe kan hulle in hierdie gode glo? Maar dan wanneer met die werklike grondslag, die eense selfde mense moet vra, wat is die hoop van jou geloof? En die antwoord is baie keer net, want hy gaan my kom haal. Wat nie verkeerd is nie. Of hy is 'n God van liefde, wat ook nie verkeerd is nie. Maar wanneer die ander gode die selfde eigenskappe uitwys, hoe kan ons weet, dat hy waardig God is, wat die ware God is. En dit is ook van hierdie uitdaging, wat God gestel het, vir die ander goede. Maar nie dit nie, hy het self sy eie uitdaging, ook tot op die toets gestel, en homself bewys, hy kan vertrou word. En dit is vir ons belangrijk, wanneer ons in uitdagings is, dat ons moet dit besef, dat God kan vertrou word. Kom sluit die oor. Vader, ja, jy verstaan uitdagings. Heer, ons weet nie. Ons dink ons weet. Ons raak so besmoedig, ons raak so keelvol, ons raak so moeg, ons raak so geïrriteerd vir uitdagings. En ons gaan dan asof die hele wereld op ons skouers lê. Maar in die realiteit lê die hele wereld werkelijk op die skouers. Jy het werkelijk die hele wereld gedra. En toch bly jy staan. Bly jy
getrou. Bly U ons bly en U kan vertrou. Here, kom gee ons geloof. Kom gee ons die liefde wat ons nodig het. Kom gee ons die oogsalf. Here, dat ons goud by U sal koop. Want ons weet, so wat die skrif ons leer, gaan na tyd kom, en ons nie meer hierdie gaan kan doen nie. En daarom vra Vader, terwyl hierdie geleenthede nog beskikbaar is, dat elkeen van ons sal wakker word. En vir onsself hierdie case, kan present the case. Kom U ons fondasie, ons God is. Dat ons die sekerheid kan hê, ons kan staan. Deur die werke van die Heilige Gees en die liefde in ons hart van U. Dis my gebed in Jesus naam. Amen.